Goeiedag almal, dis Mani van Bloemfontein. Dis die 22ste Desember 2021, dis Woensdag en ons doen die nuus in Kollag en ons gaan die Volksblad behandel. Die hoofopskrifte van die Volksblad: Digter Ronelda skryf 'n roman. Egpaar vas na bankbedrog. Jorney keer terug na die Vrystaat toe. Zuma vier Kersfees in Nkandla. Taalbeleid sal Afrikaans seermaak. Die omstrede taalbeleid raamwerk vir tersiêre instellings gaan Afrikaans se ontwikkeling en bevordering as 'n wetenskapstaal ongetwyfeld op die duur skend. Dit was gister die vrees van Prof. Anne-Marie Bekes, uitvoerende hoof van die Suid-Afrikaanse Akademie van Wetenskap en Kuns, oor die raamwerk as Afrikaans, Khoi, San en Nama as 'n inheemse tale uitsluit. Die Departement van Hoër Onderwys, Wetenskap en Innovasie hou vol die gefinaliseerde taalbeleid raamwerk tree op 1 Januarie in alle hoër onderwysinstellings in werking. Dit ondanks pleidooie deur drukgroepe en herhaalde versekerings deur Dr. Blyden Nzimande, die minister van Hoër Onderwys, Wetenskap en Innovasie, dat konsultasies daaroor nog sal plaasvind. Oud-president Zuma sal die naweek 'n rustige Kersfees saam met sy familie by sy woning in Nkandla kan vier, met die wete dat hy nie na die naweek gaan terugkeer tronk toe nie. Regter Elias Matujane het gister in die Hooggeregshof in Pretoria die 79-jarige oud-president se aansoek toegestaan om te appeleer teen sy uitspraak verlede week dat Zuma se mediese parool irrasioneel, onwettig en ongrondwetlik was en dat hy moet terugkeer na die tronk toe. Die saak sal nou deur die appelhof aangehoor word. Die MRK gryp in by skole, neem 5 provinsies hof toe oor kinders se regte. In een van sy grootste en sekerlik belangrikste sake teen die regering het die Suid-Afrikaanse Menseregte Kommissie MRK gister aangekondig hy sal 5 provinsiale onderwysdepartemente voor die hof daag weens hul versuim om van pittoilette ontslae te raak. Fatima Chauhan, adjunkvoorsitter van die MRK, het op 'n mediakonferensie gesê die kommissie hou reeds jarelang die situasie by skole dop, veral omdat daar sedert 2013 minstens 5 jong kinders dood is nadat hulle in pittoilette geval het. In KwaZulu-Natal is daar 983 skole wat pittoilette gebruik en 9 skole het nie toegang tot water nie. In Noordwes is 44 skole wat geen sanitasie het nie en 19 gebruik nog pittoilette. In Limpopo is 113 skole met geen toegang tot water nie. In Mpumalanga 59 skole gebruik pittoilette. In die Oos-Kaap is 2236 skole gebruik nog pittoilette en 199 skole het geen toegang tot water nie. In die Vrystaat is dit 10 skole wat geen toegang tot water het nie en 5 skole het geen vorm van sanitasie nie. Die Zondo-kommissie van ondersoek na staatskaping gaan nie sy finale verslag oor staatskaping ten einde van vandees maand gereed hê nie en gaan weer vra dat die spertyd verleng word. Adjunkt hoofregter Raymond Zondo het gisteroggend in 'n verklaring gesê, hoewel dele van die verslag voltooi is, sal die verslag in sy geheel teen einde van die jaar nog nie gereed wees nie. Daar word beoog om die verslag in 3 dele op te deel, waarvan die eerste voor die einde van die maand aan president Cyril Ramaphosa oorhandig sal word. 'n Suid-Afrikaanse soldaat is in 'n skermutseling met rebelle in Mosambiek doodgeskiet. Hy was onder die soldate wat in die Cabo Delgado provinsie ontplooi is as deel van die Suider-Afrikaanse Ontwikkelingsgemeenskap
SAOG se sending in die noorde van die land, waar islamitiese militante groepe sedert 2017 'n skrikbewind voer. Die soldate is maandag naby die dorpie Chai in 'n hinderlaag gelei, maar kon die aanval afweer. Die rebelle het weer toegeslaan terwyl die soldate op 'n helikopter gewag het. Die soldate is gewond, maar is later op die toneel dood verklaar. Daar is sowat 1500 soldate van Suid-Afrika, terwyl Rwanda, wat nie lid van die SAOG is nie, sowat 1000 troepe daar ontplooi het. Mag hy in vrede rus, sê Sonto Kuju, sekretaris van verdediging, en die generaal Ruzani Mapanya, hoof van die Suid-Afrikaanse Nasionale Weermag, in 'n verklaring. Die aanbieder Jornay van Huisteen het die afgelope 6 jaar die anker van die ontbytprogram, die groot ontbyt was, groot program en sommer ook die stadslewe. Van Huisteen hang sy mikrofoon in Februarie volgende jaar op en vestig hom in Clarence in die Oos-Vrystaat. Hy het vroeër vanjaar die aanbod ontvang om mede-eienaar van 'n eiendomsagentskap in Clarence te word. Van Huisteen, wat 'n meestersgraad in praktiese teologie aan die Noordwes Universiteit verwerf het, is ook bekend as lid van Disselblom, 'n Afrikaanse musiekgroep bekend om liedjies soos Nikotien en Kaffieïn en Cactus in my visdink. Hy was eers omroeper by OFM voordat hy hom in 2015 by Groot FM 90.5 aangesluit het. Die radiostasie bied aanvanklik saam met Kyknet elke weeksoggend tussen 6:00 en 9:00 'n regstreekse radio en televisie uitsending genaamd Die Groot Ontbyt aan. Op Symphony of the Seas, een van die wêreld se grootste plesierbote, is 48 mense positief vir COVID-19 getoets, het die maatskappy Royal Caribbean maandag aangekondig. Daar was 6091 gaste en bemanningslede aan boord. Die boot het volgens NBC News op 11 Desember vanaf Miami vertrek en onder meer die Karibiese eilande, St. Martin en St. Thomas besoek voordat op 18 Desember weer in Miami aangekom het. Volgens die maatskappy was 95% aan die boord ten volle ingeënt en 98 van die wat positief getoets is, was ten volle ingeënt. Die CNN berig, 6 van die mense het die plesierboot vroeër verlaat en die res aan die einde van die reis in Miami afgeklim. Het is nog onduidelik of dit gevalle van die Omicron variant is. Arnold ter Blans, 55 jaar oud, man van die vermoorde Wieke ter Blans, 42, gaan Kersfees en nuwe jaar agter tralies deurbring, nadat sy borgaansoek gister in die Landdroshof in Kibera tot 20 Januarie uitgestel is. Ter Blans voer aan hy moet op borgtog uitkom om na sy en Wiekie se seun, 12 jaar oud, om te sien. Die hof het vroeër gehoor, die kind ly aan aandagafleibaarheid en het dus spesifieke behoeftes. Landros Pillay het op 6 Desember beveel 'n verslag van 'n maatskaplike werker moet aan die hof voorgelê word as verdere getuienis oor die kind se versorging en behoeftes. Die maatskaplike werker se verslag is as bewyse by die hof ingedien en sy het gister getuig. 'n man wat tydens sy huishooftog in Heilbron 'n minibus taxi gesteel het, is tot 8 jaar tronkstraf gevonnis. Kaptein Singo, woordvoerder van die Valke in die Vrystaat, sê Gift Mpo Setagne, 32 jaar oud, is maandag in die streekhof in Heilbron gevonnis, nadat op aanklagte van huisroof, die onwettige besit van 'n vuurwapen, die onwettige besit van ammunisie en die onwettige besit van plofstof skuldig bevind is. Sy vonnis spruit uit gebeure op 13 Junie 2018 in die woonbuurt Peritona, toe hy by 'n huis ingegaan het en 'n minibus taxi gesteel het. Singo sê Setagne het met die minibus in die rigting van Sasolburg gery. Die polisie het hom daarvoor gekeer en in hegtenis geneem. Die Valke het die ondersoek gedoen. Meer as 7 jaar nadat 'n man 'n vrou in die veld in die woonbuurt in Kimberley verkragt het, is hy uiteindelik gevonnis. Solomon Boysen, 30 jaar oud,
is vroeër in die streekhof in Galeshewe tot 20 jaar tronkstraf vervonnis nadat hy 24-jarige vrou in die veld in Donkerhoed woonbuurt in Kimberley verkragt het. Volgens kolonel Sergio Kok, polisiewoordvoerder, het Booysen en die verkrachtingsslagoffer wat mekaar ken die aand van 25 Julie 2014 na 'n samekoms terug huis toe gestap toe hy haar verkragt het. Hy het haar oorval, die veld ingesleep en met 'n panga gedreig voordat hy haar verkragt het. Booysen is 3 dae later in hegtenis geneem. Die polisie het die vonnis verwelkom. Ons weer in die streek. Rustenburg, 18 in die oggend, 28 in die middag. Pretoria, 15:25 met verspreide reënbuie. Mahikeng, 17:28. Potchefstroom, 17:27. Johannesburg, 14:23. Vereniging, 16:23 met verspreide reënbuie. Sasolburg, 17:26. Kroonstad, 16:27. Klerksdorp, 17:27. Vryburg, 16:29. Kroeman, 17:29. Appington, 18 en 'n warm 32. Bosmasburg, 14:29. Prieska, 18:31. Kimberley, 15:27. Bloemfontein, 14:27. Welkom, 15:27 met verspreide reënbuie. Bethlehem, 13:24. Harrismith, 13:24. Vicksburg, 13:24. Foriesmith, 14:26. Victoria Wes, 15:26. De Aar, 15:24. Koelsberg, 13:25. Allewal Noord, 13:25 met verspreide reënbuie. Barkley Oos, 11:23 met verspreide reënbuie. En laastens, Mthatha, 15 grade Celsius in die oggend en 28 grade Celsius in die middag. Die polisie in die Noord-Kaap doen 'n geregtelike doodsondersoek nadat 'n vermeende rower noodlottig gewond is na 'n huisroof in Kimberley. Volgens kolonel Kok, polisiewoordvoerder, is die 35-jarige vermeende rower maandagoggend noodlottig gewond in 'n skietery oor en weer tussen 5 vermeende rowers en 'n buurtwaglede na 'n huisroof in Mogul Park in die noordooste van die stad. 'n Omstander van 30 jaar oud is ook getref. Volgens kolonel Kok is die huiseienaar 'n egpaar maandag omstreek 8:00 in die oggend deur die rowers, 4 mans en 'n vrou wakker gemaak. Die rowers was gewapen en die egpaar is ernstig aangerand voordat hulle vasgebind is. 'n Reuse kragonderbreking het maandag en gister groot dele van Kaapstad ontwrig en die Kaapse Kamer van Koophandel en Nywerheid het gewaarsku die kragonderbreking kan toeriste afskrik om volgende jaar na die moederstad terug te keer. Dele van Kaapstad se stadsgebied was teen gistermiddag steeds sonder krag nadat die kragtoevoer vroeër die dag na Woodstock, Vredehoek, Tuine, Tamboerskloof en Distrik 6 herstel is. Teen laatmiddag was die kragvoer na alle gebiede herstel, sê Gordon Hill Lewis, burgemeester, in 'n stemboodskap. Die Russiese president Vladimir Putin het gister die blame vir die toenemende spanning in Europa voor die Weste se deur gelê. Hy meen westerse lande het 'n wanopvatting oor die uiteinde van die Koue Oorlog. Putin het aan sy senior militêre amptenare gesê Rusland sal gepas reageer op enige westerse aggressie en hy sal sy leer verder uitbrei. Waarom het hulle NAVO uitgebrei en die verdere verdrag oor missielverdediging afgesweer? Hulle moet die blame dra vir wat tans aan die gebeur is vir die spanning wat in Europa toeneem, het Putin gesê. Die studie het bevind, daar is 4 groepe mense in Suid-Afrika wat nog nie teen die coronavirus ingeënt is nie. Daar is die groep wat so gou as moontlik, die wat wag en kyk, 'n groep wat sê slegs as dit vereis word, en dan is daar 'n groep wat sê beslis nie. Dis die voorlopige afleiding oor die 4 groepe mense wat nog nie ingeënt is nie. Leidens 'n studie wat deur die Universiteit van Kaapstad se eenheid vir Suid-Afrikaanse arbeidsontwikkelinge gedoen is. Uit die groep het 35% aangedui, hulle wil so gou as moontlik ingeënt word.
21% het gesê hulle wag en kyk. 15% het aangedui hulle sal slegs ingeënt word as dit 'n vereiste is. En 25% het gesê volstrek nie. Wisselkoerse en grondstowwe. 'n dollar gaan vir jou R15.88 kos vandag. Die rand-euro se prys is R17.89. 'n Britse pond gaan vir jou R21.04 kos. Die prys van goud is $1,786.83 per fyn ons. Die prys van Brent-olie is $73.56 Talle Europese lande het passelgrense vir besoekers, self van buurlande gesluit en streng inperkings vir Kersfees vir hul burgers aangekondig. Doch bly die Suid-Afrikaanse toerismebedryf dat die hele Europese Unie die reisbeperkinge op burgers wat hierheen wil kom dadelik ophef. Hoewel ons toegee die vinnige instelling van 'n reisverbod was 'n vroeë noodsaaklikheid om vir regerings tyd te koop om die Omicron risiko te beoordeel. Die Europese Unie laat nie tans Suid-Afrikaanse toeriste op die vasteland toe nie. Baie lande se burgers mag wel na Suid-Afrika reis, maar moet met hulle terugkeer, tuis isoleer of ten duurste in kwarantyne gaan. Australiese keerders het die snelbouler Scott Boland vir die derde toets teen Engeland by 'n groep ingesluit nadat Mitchell Starc sy rug in die tweede toets in Adelaide beseer het. Starc het die besering opgedoen toe hy gekolf het, maar het steeds 6 paaltjies platgetrek en Australië gehelp om die pinkbal toets met 275 lopies te wen en met die 2-0 die voortou in die reeks om die as te neem. Jonathan Agnew, 'n bekende Britse kommentator en voormalige beroepsspeler, het intussen in sy rubriek vir die BBC geskryf dat as Engeland nie blits vanaf sy sokkies optrek nie, gaan hy 'n reeks nederlaag met 0-5 sy voorland wees. Volgens hom sal Engeland se spel handomkeer moet verander en Australië sal terselfdertyd die pad moet byster raak, andersins sal die tuisspan die houers van die as bly. Die Maties kan moontlik in volgende jaar se Waarstuurbeker reeks die nuwe hoofafrigter spog. Hoewel die Universiteit Stellenbosch dit nog nie kon bevestig nie, loop daar sterk gerugte dat die gewese Springbok skramskakel Norman Jordan die leiersels gaan neem. Driekus Hanke, tans die Breier, word glo as direkteur van rugby geoormerk. Jordan het vanjaar onder Hanke se hulpafrigters getel. Ons kan bevestig dat die proses aan die gang is en finale implementering nog nie plaasgevind het nie, het 'n woordvoerder van die universiteit gesê sonder om name of meer besonderhede te verklap. Dit is al vir vandag. Onthou om te like, share met jou vriende en subscribe. Ons sien vir julle môre weer.